Goeiemôre hier vanaf Lekkerbaan kantoor in Wellington. Vanoggend gaan ek julle 'n bietjie wys wat behels die dienste op ons elektriese voertuie. Hier voor kan julle sien is ons battery aangedrewe kruiwa. Dan beweeg ons oor na die lekker Telgy wat drie wielietjies het wat battery aangedrewe is, en dan beweeg ons ook oor na ons Lekkerbaan Noddy wat vier wiele het, en ons gaan dan nou kyk na sy dienste. Hier kan julle sien daar is sy batterye, en dan daar op die agterdiff is die groot ding wat ons nou vandag gaan doen, is om sy diffolie te ruil. Sommer 'n diffie hier van die rak afgevat en net om dit makliker te maak vir die video om julle te wys wat om te maak. So julle kan sommer by die koöperasie gewone axle olie koop, 80W90 werk baie mooi. So julle kan dit gebruik. So eerste ding wat ons doen, maar soos enige iets, jy maak die boutjie onder los en dan tap jy die olie af om dan die olie te ruil. En jy sal sien hy het nou nuwe olie in, so dis nie swart nie. Maar gee hom maar so tydjie om die olie te drain. Right, dan meet ons af 200 ml diffolie. Onthou om die boutjie in te sit, anders dan loop alles weer uit. So sit die boutjie in, maak seker hy's vas en dan kan jy die nuwes ingooi. Alright, dan maak jy bo los. En dan sê jy sien 200 ml diffolie wat jy dan hier bo ingooi. Alright, as alles in is, vee met 'n lappie af. Onthou om mooi skoon te maak. Draai hom vas. En ja, so diens jy die lekker Noddies, die lekker Telgies, al diens wat jy nodig het, is net jou diffolie een keer in 6 maande. Van my hier by Lekkerbaan, goeiedag.